1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Jesus sterf aan die kruis. Na die spesiale aandete saam met sy vriende, het Jesus na 'n stil tuin gegaan om te bid. Dit was nag en alles was rustig. Maar Jesus se hart was swaar. Hy het geweet daar gaan 'n moeilike ding gebeur. Hy het na God sy Vader gebid en gesê: "Vader, asseblief help my. Maar ek wil doen wat U wil hê ek moet doen." Terwyl Jesus nog bid, kom daar skielik baie mense met stokke en swaarde. Voor hulle loop Judas, een van Jesus se eie vriende. Hy stap na Jesus toe en hy gee hom 'n soen. Dit was die teken vir die soldate om te wys dit is Jesus. Die soldate gryp toe vir Jesus en vat hom weg. Sy vriende was baie bang en hulle het weggehardloop. Jesus word na belangrike mense toe geneem wat hom nie geglo het nie. Hulle was kwaad vir hom en het nie van hom gehou nie. Hulle dinge gesê wat nie waar was nie. Toe vat hulle Jesus na Pilatus, die goewerneur. Pilatus kon sien dat Jesus niks verkeerd gedoen het nie en hy wou hom eintlik laat gaan, maar die mense in die skare het hard geskree: "Kruisig hom! Kruisig hom!" Pilatus het toe maar toegegee. Hy het sy hande gewas en gesê: "Ek is nie verantwoordelik hiervoor nie." Toe vat die soldate vir Jesus. Hulle was baie lelik met hom. Hulle het hom gespot, 'n kroon van dorings op sy kop gesit en gemaak of hy 'n koning is om hom te terg. Toe moes Jesus 'n swaar houtkruis dra. Dit was baie moeilik, want hy was moeg en seer. 'n Man met die naam Simon moes help om die kruis te dra. Hulle kom toe by 'n plek met die naam Golgotha. Daar het hulle Jesus aan die kruis vasgesit. Dit was 'n baie hartseer dag. Mense het verbygeloop en lelike dinge gesê. Party het hom gespot, maar Jesus het nie terugbeklei nie. Hy was stil en vol liefde. Die lug het skielik donker geword, selfs al was dit dag. Dit was asof die hele wêreld hartseer was. Toe, na 'n ruk, roep Jesus hard uit en toe sterf hy. Op daardie oomblik het die aarde geskud. Selfs die groot gordyn in die tempel het middeldeur geskeur. 'n Soldaat wat daar gestaan het, het gesê: "Hierdie was regtig die seun van God." Daar was ook vroue wat vir Jesus lief was, wat van ver af gekyk het. Hulle harte was baie seer. Later het 'n man met die naam Josef gekom. Hy was 'n vriend van Jesus. Hy het Jesus se liggaam mooi toegedraai in skoon lap en hom in 'n graf gesit. Dit was 'n grot in die rots. Toe rol hy 'n groot klip voor die opening. Dit het gevoel soos die einde. Alles was stil en hartseer. Maar dit was nie regtig die einde nie. Jesus het dit alles gedoen omdat hy mense so liefgehad het en omdat hy ook vir jou en vir my lief is. Jesus het jou so lief dat hy alles vir jou gedoen het. Selfs al was dit 'n hartseer dag, was God se plan nog nie klaar nie. Iets baie wonderlik sou nog gebeur. Onthou, jy is baie spesiaal vir Jesus. Fluit fluit, my storie is uit.